Goeiemôre luisteraar en kyker. Ons vertrou dat dit vandag die 6de September, die eerste Sondag hier in die lentetyd, dat dit vir ons almal sommer net 'n wonderlike geleentheid sal wees waar ons regtig saam die Here aanbid, saam na sy woord gaan luister en dat ons ook dan uit hierdie situasie uit sal groei. Ons gaan vanoggend vir u 4 geleenthede gee waarin u kan deelneem. Die eerste geleentheid handel oor die golfdag en dan eintlik ook oor die golfmaand, maar ek gaan vir Henning Liebenberg vra om vir ons die inligting daaroor met ons te deel sodat ons almal kan verstaan en sodat u dan ook die gemeente se golfdag kan ondersteun. Kom ons luister daarna. En ons gaan dit nou probeer doen gedurende die maand van September. Een van ons gemeentelede, Ian Palmer, ons kom 'n paar golfklub het die baan vir ons beskikbaar gestel vir die hele September maand. So indien jy sou wil gaan speel, kan jy enige dag, enige tyd gedurende Desember in die September maand gaan speel. Al wat jy moet doen is jy kontak my, betaal jou geld by die kerk se rekening in. Ek gee vir jou 'n kupon. Jy gaan skoon aan park toe, jy gee die kupon vir Ian en jy gaan speel. Dit is R1250 per vierbal en dit sluit jou middagete in. Aan die einde van die maand sal een al die kaarte van die mense wat gespeel het in ons golfdag, die verskillende datums en tye bymekaar sit, dit verifieer en die wenner sal aangewys word. Die pryse kan dan op die week of wat daarna by my afgehaal word. Asseblief ondersteun ons, dis een van die twee groot fondsinsamelings van ons kerk se kalender elke jaar en ons regtig jou hulp nodig. Baie dankie. Sukses gaan wees en dat die naam van die Here ook op so 'n manier uitgedra gaan word. Ons het nog 3 ander geleenthede wat ons inligting met u gaan deel wat baie belangrik is. Die een handel oor die verjaarsdag dankoffer wat ons gewoonlik in Oktober opneem, maar wat ons reeds nou al opneem. Ons gaan vir u 'n bietjie wys hoe lyk die doelwitte wat ons al reeds bereik het. Ons gaan ook later in die diens gaan ons met u gesels of vir u inligting met u deel betreffende die beplanning en die begroting vir 2021 en ek wil regtig sommer vir u sê geliefdes, die RGL of die Raad van Geestelike Leiers kan dit nie alleen doen nie. Ons het julle as gemeentelede se insette nodig. Ons gaan net vir julle wys hoe lyk die program en dan kan julle ook vrywillig daarby inskakel. En dan ook 'n 4de geleentheid handel oor die bazaar wat ons gaan beplan. Ons gaan dit beplan in geloof. Ons gaan regtig waar ons beste doen om aan die COVID bepalinge te voldoen, maar u kan solank dit in die dagboek aanteken dat dit die 20ste November behoort te wees as die Here vir ons seën, dan beplan ons dit vir Vrydag die 20ste November. Maar geliefdes, genoeg daarvan. Ek wil graag die diens begin met die woorde van Psalm 84. Vir myself een van my geliefkoeste psalms en ek lees dit graag hier. Hier staan geskryf: Hoe lief het ek u woning, Here Almagtige. Ek versmag van verlange na die tempel van die Here. Met alles wat ek is, wil ek jubel oor die lewende God. Nou in 2014 het ek die voorreg gehad om daar in die weste muur van die ou stad te kon stap saam met 'n gids en hy het vir ons verduidelik wat alles daar gebeur het en waar presies was die tempel en op 'n sekere punt by die muur wat die naaste was aan die ou tempel van Salomo het daar 3-4 vroue gesit asof hulle teen die muur vasgekleef was omdat hulle daar gebid het en na God gesoek het. So geliefdes, hierdie psalmdigter weet wat dit is as 'n mens dan verlang na die tempel van die Here omdat hy ook verlang na die teenwoordigheid van God en ook omdat hy verlang na die offer
diens wat gelever word en natuurlik verlang ook na sy familie en sy vriende en almal wat daar saam aanbid het. Die Bybel gaan ook verder, hy sê, selfs 'n mossie het 'n nes en 'n swaalkie 'n plek vir haar kleintjies daar by u altare, Here Almagtige, my koning en my God. Dit gaan goed met mense vir wie u huis 'n tuiste is. Hulle hou nie op om u te prys nie. Dit gaan goed met mense wat hulle krag in u vind en graag na u tempel toe gaan. Geliefdes, is dit nie wonderlik nie? Is dit nie waar nie? Dat ons sekuriteit, ons vrede, ons vreugde regtig in die Here vind. Ook ons troos en ons waarborge vir die toekoms, dit vind 'n mens in die lewende drie-enige God. En hier in sy huis of in sy tempel, daar het die psalmdigter sy God persoonlik en intiem beleef. En daarom kan ek ook op grond van hierdie woord kan ons ook dan vanoggend weet dat God vir jou en vir my wil seën. En dat die Here dan die woorde uitgespreek het deur dan te sê genade, barmhartigheid en vrede vir jou van God ons Vader deur Jesus Christus ons Here en deur die Heilige Gees. Mag u dit so ontvang en so beleef. En nou gaan ons die Here eer. Ons gaan hom eer met 'n loflied. Ons gaan saam sing uit lied 450 Vader, Seun, Heilige Gees. Kom ons beleef dit en een die kindertjies wat daar by die huis sit. Kom ons sing dit. Ons tyd van die COVID is besig om verby te gaan, maar kom ons benut ook hierdie geleentheid om dan as huisgesin te kan werk aan ons huisgeloof waar ons dan God drie enig ook saam aanbid. Kom ons sing dit heerlik saam. Graag saam met u
die geloofsbelijdenis doen. En ek gaan dit so 'n bietjie anders doen deurdat ek dit in Engels gaan doen. Ons het ook dikwels Engelse kykers en Engelse lidmate en dit is ook heerlik om hulle hier by ons te verwelkom. Die geloofsbelijdenis klink in Engels soos volg en dit klink baie mooi. I believe in God, the Father Almighty, maker of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only begotten Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born by the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, dead and buried. He descended into hell. The third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and sits on the right hand side of God the Father Almighty. From thence he shall come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit. I believe in the Holy Catholic Church, the communion of saints. I believe in the forgiveness of sins. I believe in the resurrection of the body. I believe in the life everlasting. Geliefdes, kom ons bid en ons dank die Here vir die voorreg om dit te kan glo. En daarna gaan ons luister na 'n lied, Vlam 34, wat dan juist dat ook sê, Here, U is my lewe. Mense sou ook ons sê, Here, U is ook my sterre. Maar kom ons bid eers saam. O wonderlike Here, onsse God, Vader, Seun en Heilige Gees. Baie dankie vir die voorreg om op hierdie manier saam met gemeentelede, medegelowiges, ou skoolmaats, ou vriende, mense dwars oor ons land, dwars oor die wêreld om saam te kan bid. Dankie Here dat ons ook kan glo in 'n drie-enige God en alles wat U vir ons gegee het, die Heilige Algemene Christelike Kerk. Dankie dat U vir ons gegee het die vergifnis van sonde. Dankie dat U vir ons gegee het die opstanding van 'n verheerlikte liggaam, maar ook die ewige lewe. Dear God, we want to thank You for the wonderful privilege to be in a relation with You. We want to thank You for Your love and Your kindness. We want to thank You for Your dearness and Your mercy. We want to thank You for being our Savior and our Lord, our Father in heaven. Here ons wil kom dankie sê ook vir die Heilige Gees en die werk wat die Heilige Gees in ons almal doen. Ons wil vir U dankie sê vir U genade oor Suid-Afrika en die manier waarop die mag van die lig, die mag van die duisternis stelselmatig verdryf. Dankie Here dat daar ook in ons land besluite geneem is rondom waarheid en rondom integriteit, rondom bedrog en al die ander sake. Daarom wil ons ook vanoggend hier as U kerk en as U gemeente kom bid vir hulle wat U oor ons aangestel het. Hulle Here wat 'n baie moeilike taak het, hulle wat werklik waar onder baie druk en baie versoekings moet gebuk gaan. Maar ons bid Here, U wysheid en U krag deur die Heilige Gees ook vir hulle vandag, sodat hulle ook vandag by U troos en genade en vrede en genesing kan kom vind. Vader, ons bid nou dat U vir elkeen van ons sal seën ook wanneer ons U woord gaan oordenk en ook nou as ons gaan sing, Here, U is my lewe, dat ons dit ook so Here sal bedoel. Amen. My vrede.
Gemeente, kom ons maak vanoggend ons Bybels oop by 1 Korintiërs hoofstuk 2 en ons gaan saam lees vanaf vers 1 tot 5. 1 Korintiërs 2 vers 1 tot 5. Dit is hier by my op bladsy 218 in die Nuwe Testament, maar ek lees net daar die 5 verse met u saam. Dit gaan hier oor Paulus se prediking. Wat my betref, broers, toe ek na julle toe gekom het om die geheimenisvolle waarheid van God aan julle te verkondig, het ek nie met hoë woorde of groot geleerdheid gekom nie. Ek het my voorgeneem om met julle oor niks anders te praat nie as oor Jesus as die Christus en wel oor hom as die gekruisigde. Bewus van my swakheid en met groot angs en huiwering het ek na julle toe gekom. Die boodskap wat ek verkondig, het julle oortuig, nie deur geleerdheid en welsprekendheid nie, maar deur die kragtige werking van die Gees. Dus is julle geloof nie op die wysheid van mense gegrond nie, maar op die krag van God. U kan u woord, u Bybels net daar oophou. Geliefdes, die Here is die afgelope tyd met my besig en dan ook met jou. En die vraag wat by my opkom is of ek self gesond is. Of ek self geestelik gesond is. En of ons as gemeente en ons as kerk gesond is. U weet, geliefdes, die afgelope paar dekades, miskien nog die hele geskiedenis deur, is die kerk van die Here Jesus geweldig ingetrek in bepaalde debatte. En dit lyk vir my asof ons as kerk in die strik trap om constant met die een debat na die ander debat besig te wees. En dan weet een ek dat hierdie debatte nie noodwendig lei tot eenheid en tot harmonie en tot vrede en eensgesindheid nie. Maar jy weet dat hierdie debatte baie keer lei tot verdeeldheid en selfs tot skeuring. Maar geliefdes, jy weet ook dat die effek daarvan is dat dit 'n lamheid, 'n geestelike lamheid en 'n geestelike moegheid by ons lidmate bring, by die kinders van God bring. En behalwe hierdie lamheid en hierdie moegheid, bring dit ook 'n stuk passiwiteit. En is daar mense wat op grond van hierdie debatte inderdaad sê, as dit is hoe die kerk is,
dan distansieer ek my liewers van haar. Maar jy weet ook, dat daar ook in talle gemeente se harte baie hartseer is, oor besluite wat geneem is. Maar ek dink tog, dat hierdie hartseer is nie net 'n hartseer nie, maar baie dikwels 'n woede. Miskien 'n magtelose woede. Miskien voel 'n mens asof jy teen 'n muur beklei en asof niemand na jou luister. Maar die kerk van die Here Jesus is voortdurend in hierdie tipe stryd. Want dis die vraagstukke wat inderdaad natuurlik ook deur God en die wêreld en die gelowiges op die tafel van die kerk neergesit word. As ek dink in terme van die Here Jesus Christus, dan besef 'n mens dat hy ook knaand in strik vrae getoets is en dat mense hom met strik vrae probeer vasvang het en dat hulle hom konstant gekonfronteer het en konstant sy leerstellings uitgedaag het om tog te kan hoor en te kan sien wat is sy teologie, wat is sy boodskap en of hy regtig van God afgekom het. Maar anders as vandag, dink ek in die Here Jesus se beantwoording van die vraag daartoe gelei dat mense gered was, mense vrolik was oor hulle verhouding met God en dat mense vergifnis ontvang het en genesing ontvang het en dat mense lig geleef het deur die verlossing van Jesus Christus. Maar in die kerk van die Here Jesus vandag is ons dikwels so beswaard en bedruk en natuurlik bedroef. En soms voel dit vir die kerk asof jou grootste bedreiging binne die kerk van die Here Jesus Christus is. Dis so jammer om dit te sê. Dis so jammer dat gemeentes en kerkrade dit so ervaar. Maar geliefdes, die realiteit is die realiteit. En dit is dan in hierdie tipe atmosfeer wat 'n mens dan vir die Here vra, Here, is ons as kerk regtig gesond? En toe stuur die Here vir my na hierdie teksgedeelte toe. En ek moet dit met u deel vandag. Die boodskap vandag is dat ons geloof behoort in die krag van God begrond te wees. Met ander woorde, ons geloof behoort gegrondveste gewees het deur die krag van God. Met ander woorde, die krag van God behoort die rede te wees vir jou en my verlossing. En nou kom Paulus met 'n baie interessante argument. Hy sê dis nie noodwendig so nie. Dis nie so 'n uitgemaakte saak. Hy het dan twee punte wat hy dan sê waarop 'n mens se geloof kan berus of waarop jou geloof begrond is. Die eerste een is, Paulus reken, 'n mens se geloof kan moontlik op die wysheid van mense gegrond wees. En die tweede punt sê, mense se geloof kan ook op die krag van God gegrond wees. Kom ons kyk na die eerste een. Mense se geloof kan gegrondves wees in die wysheid of op die wysheid van mense. Nou geliefdes, kom ons sê dit. Baie van ons lidmate, baie van ons gemeentes bestaan uit mense wat gegradueer is. Mense met kennis, mense wat intellektueel regtig begaafd is, mense wat regtig waar daarin belangstel om ook deur die woord van die Here gestimuleer te word om ook werklik waarvan uit die skrif die waarhede te kan ontdek en om dit te kan verstaan en om dit te kan verdedig. So is daar baie van ons lidmate wat inherent 'n student is en wat steeds leer en wat steeds leergierig is en daarvoor prys 'n mens die naam van die Here. Dit was tog nooit die bedoeling van die Here dat wanneer jy die dag glo dat jy maar jou brein op sy kan sit of jou intellek op sy kan sit nie. Maar Paulus sê, julle moet baie versigtig wees. In hierdie gedeelte wat ons saam gelees het, praat hy oor die predikers wat inderdaad mense wil wen om hulle volgelinge te word deur hulle wysheid en deur hulle geleerdheid. Nou moet jy mooi verstaan, Paulus skryf hierdie gedeelte nie noodwendig om kritiek te lewer nie, want daar was 'n situasie wat hy inderdaad moes aanspreek. Maar hy sê dit
omdat hy sy eie bediening ondersoek en sy eie boodskap evalueer. Daarom sê Paulus dat 'n mens baie versigtig moet wees, want in die kerk van die Here Jesus Christus sou daar dan in sy tyd ten minste mense wees wat ander mense wil beïndruk en wat mense wil wen om hulle volgelinge te word op grond van hulle wysheid en op grond van hulle intellektuele vermoëns en op grond van die gawe om te kan praat, gawe om te kan preek. So geliefdes, dit laat 'n mens nogal dink, wat hoe gesond is die kerk van die Here Jesus Christus? Want u weet geliefdes, dat in baie gelowiges se lewens en in baie kerklidmate se lewens word hulle meelewing en hulle betrokkeheid by die koninkryk van God bepaal nie deur God nie, maar deur die mens, deur die prediker van die dag, deur die dominee op die dorp. En ek dink geliefdes, dit kan 'n baie groot ontsporing wees binne die kerk van die Here Jesus Christus. Paulus sê ook, hierdie mense se motiewe is nie suiwer nie. Hierdie mense met hulle welsprekendheid en hulle geleerdheid wil hulle eie beul blaas, hulle wil hulle eie mag vertoon, hulle wil hulle eie wins daardeur verkry. En Paulus sê, dit is 'n gevaarlike toestand in die kerk van die Here Jesus. En die vrug van hierdie tipe bediening en die vrug van hierdie prediking vind sy neerslag in gelowiges se lewens. En dit het my nogal laat skrik. En dit het my myself ook laat afvra, Here, wat wil U vir my sê? Waarmee is ek besig? Waarmee is ons besig? Wat geliefdes, ek het 'n preek ook gelees van Dr. Andrew Murray jare gelede. En hy skryf dat wanneer 'n bediening of wanneer 'n bediening of wanneer mense se geloof gebaseer is op die wysheid van mense, dan sal jy vind dat daarby daardie mense nie baie geestelike groei of geestelike krag is. Hy sê jy sal by hulle weinig vind dat hulle heiliger lewe as wat die wêreld leef. Hy sê jy sal by daardie mense vind dat hulle weinig oorwin in hulle lewe. En hulle kinders of hulle vrou of man of kinders sal nie weet van die oorwinning wat pappa of mamma behaal het oor 'n swakheid in hulle lewe en hulle daarvan dan getuig nie. Dit is ook so, sê hy. Hy sê as 'n mens se geloof gebaseer is op die geleerdheid of welsprekendheid van 'n prediker of van 'n mens of van 'n oupa of 'n ouma, dan gebeur dit dikwels dat 'n mens net eenvoudig nie offervaardig is nie en ook nie diensbaar nie. Ja, offervaardig 'n bietjie, diensbaarheid 'n bietjie, solank die kerk en die gemeente of die Here net nie te veel vra nie. So geliefdes, u sal met my saamstem. As 'n mens die gedeelte lees, dan is dit iets om oor na te dink. Dis iets om oor te wonder, nie wat betref die prediker wat in jou dorp is nie, maar wat betref jou en my eie lewe, as hy hier dan praat van hoe dat 'n mens dan nou verkeerdelik, eintlik of op 'n verkeerde basis, jou geloof kan berus. Maar die tweede ding is baie belangrik. Hy sê, geloof berus op die krag van God. Mense, weet jy wat? Ek en jy dit al vergeet. Ons dink ons glo omdat ons dit intellektueel dalk vir onsself uitgemaak het en omdat dit vir ons sin maak en die teologiese vraagstukke hinder ons nie, want dit lê nie op die periferie nie. Maar geliefdes, Paulus kom met hierdie baie mooi getuienis en hy sê, weet julle wat? Toe ek Korinthe toe gekom het, en jy kan gelees daar in Handelinge 18, toe hy hierdie gemeente die eerste maal besoek het. Hy sê, ek het na julle toe gekom, nie met geleerdheid nie. En ek het na julle toe gekom, nie met welsprekendheid nie. Natuurlik was Paulus 'n teologiese reus gewees. Ons sukkel nou nog om die man te verstaan. Maar Paulus sê, dit was nie my bedoeling nie. Ek het nie na julle toe gekom om julle intellektueel te oorrompel nie. Ek het nie na julle toe gekom en julle met welsprekendheid vir Christus gewen nie. Hy sê, weet jy wat? Ek het na julle toe gekom met vrees, met angs en met huiwering. Want hoekom? Geliefdes, 'n prediker het niks in homself of in haarself om vir 'n gemeente te bied nie.
want ons is doodgewoon net soos u begenadigde mense. Maar die wonder van die prediking lê daarin, dat Paulus ontdek het, en hy het so 'n besluit in sy lewe ook geneem, dat hy oor niemand anders gaan praat as oor Jesus Christus en oor hom as die gekruisigde nie. Hoekom? Dis so eenvoudig. Jy weet geliefdes, een van die moeilikste dinge vir enige prediker is om op 'n Sondagoggend of aand of wanneer ook al op 'n kansel te klim en te weet jy kan nie die resultaat waarborg nie. Jy moet God vertrou vir die resultaat. En daarom staan ons soos u, soos bedelaars voor die Here en sê Here, en Paulus sê dit, ek is net 'n instrument. Ek is net hier om 'n boodskap af te lewer. Ek is die draer van 'n boodskap, maar Here, ek kan niks bereik as u Gees dit nie in die hoorders se harte doen nie. En dis die wonderlike van hierdie gedeelte dat Paulus vir ons opnuut wil laat besef dat as jy vandag 'n gelowige is, dat jy dit is omdat die Heilige Gees jou daarvan oortuig het. Ja, daar in Korinthe tussen daardie geweldige heidendom was dit 'n besonderse gebeurtenis dat mense teen die verwagting doodgewoon tot geloof kom en die Here Jesus Christus aanvaar as verlosser. Dis nie 'n natuurlike ding nie. Dis nie deur die mense welsprekendheid nie. Dit is nie deur die mense geleerdheid nie, maar deur God se krag alleen. En nou kan jy met my saamstem. Jy sal met my saamstem. Hoe ontsettend belangrik is dit dat predikers, maar ook lidmate, nie self aangedrewe sal wees nie, maar dat hulle deur die Gees gedrewe sal wees en deur die woord geïnspireer sal wees. Doodgewoon, nie om jou eie beeld te blaas of om te sê kyk hoe goed is ek nie, maar om maar net 'n lewende instrument van God te kan wees om met u te kan praat. Dan sal Paulus ook vir ons sê hoe lyk die resultaat van so 'n bediening. 'n Bediening deur die Heilige Gees. Hy sê die resultaat daarvan is dat Korinthe het tot berou gekom en hulle tot geloof gekom. En nie in die apostel Paulus nie, maar tot berou en tot geloof in Jesus Christus die Here. Geliefdes, dis die evangelie. En as ons dan kyk na hoe dat die vrugte lyk van die eerste tipe bediening, naamlik geloof wat gebaseer is op die wysheid van mense, dan moet ons vanoggend ook dan kan vra, hoe lyk die resultate van so 'n bediening behalwe berou en geloof? Dit lyk soos volg. Dit lyk soos 'n lewende liggaam van die Here Jesus Christus, waar lidmate opgewonde is oor hulle verhouding met God, ongeag die vraagstukke. Waar lidmate opgewonde is oor God en nie morbied en bedruk en bevoeterd raak oor al die dinge wat in die kerk aangaan nie, maar in Christus hulle vreugde vind en natuurlik ook diensbaar, offervaardig, oorwinnend en so meer. Ag geliefdes, daarom wil ek vandag, en ek dink die Here wil dit vir my ook vra, die Here vra vir my, Anton, hoe lyk jou bediening? Waarin lê jou krag? Lê dit in welsprekendheid? Lê dit in geleerdheid? Of lê dit in God self? Setel dit in hom. En dan kan ons maar vir u sê, geliefdes, ons is niks. Ons dink ook nie veel van onsself nie, want ons is in Christus iets, maar op onsself nie veel nie. En daarom kan ek vandag ook vir u vra, hoekom is jy en ek gered? Ja, daar was mense wat hulle gawes gebruik het en wat regtig waar deur die Gees van die Here gebruik is en geïnspireer is om ons tot verlossing te bring en om ons te oortuig van die verlossing in Jesus Christus. Maar geliefdes, op die einde van die dag was dit die Heilige Gees se werking. So vir u wat by die huis sit of wat na hierdie opname luister, kan ek vandag dan sê, broer en suster, jy is nie wat jy is uit jou eie uit, of omdat jy so groot geword het, of omdat jy so besluit het nie. Jy is kind van God deur die werking van die Heilige Gees. Jy's verlos deur die bloed van die Here Jesus Christus. Daarom kan ons mekaar oproep en sê,
luister dan verder na die Gees van die Here, want daar's geleenthede in die kerk van die Here Jesus wat ek en jy moet benut, daar's geleenthede wat ons moet gebruik. Daarom kan ons vandag vir julle as gemeente sê, gaan kyk 'n bietjie verder na hierdie video-opname. Daar is vir jy geleentheid om die offer te bring, want ons gemeente is hierdie jaar 10 jaar oud en die verjaarsdag dankoffer is nog nie by die doelwit nie. Maar jy moet met God daaroor praat. Jy weet wat die Here vir jy gedoen het in die afgelope 10 jaar of in die afgelope hoeveel jaar. Daar is ook 'n geleentheid, geliefdes, om na vore te kom en te sê, Here, ek is ook soos die prediker. Ek weet niks, maar wat ek wel weet is die Heilige Gees is in my hart en daarom kom skakel ek in by die bedieninge en kom lewer ek my inset en kom help ek om die koninkryk te bou. En daarom kan ons ook dan saam as gemeente vir die Here sê, Here, daar's 'n geleentheid, daar's 'n bazaar DVD 20ste November. Ek kom en ek gaan deelneem ook aan die beplanning daarvan. Hoekom is dit belangrik vir die van u wat nie ons gemeente ken nie? Kom ek sê vir u, ons bazaar is 'n geleentheid wat God vir ons gee om met die vreemdelinge in ons gemeenskap te kan kennis maak en om die liefde van die Here Jesus aan hulle te betoon sodat hulle dit ook kan ervaar. En die Here seën ons daarmee. Ons kry baie pragtige getuienisse uit die gemeenskap van mense wat so dankbaar was en wat die Here Jesus Christus by ons byeenkoms beleef het. Geliefdes, kom ek bid saam met u. Nadat ons klaar gebid het en die seën uitgespreek het, kan u na die video's kyk en dan is daar twee kosbare liedere wat u saam kan sing en dan wil ek vir u vra om asseblief met God te praat en om jou lewe te evalueer. Is jou geloof gebaseer op die wysheid van 'n mens? Of is jou geloof gebaseer in die krag van God? Kom ons bid. O Heer, ons God, ons staan nakend voor U. Ons het niks om op te roem nie. Ons het eintlik niks behalwe onsself om vir U te gee nie. En vandag wil ons, Here, terugdink aan ons kinderdae, ons jongmensdae. Ons wil saam met ons kinders ook dink oor ons lewe, saam met ons jongmense dink. En ons wil bepaal en kyk hoe dit gewerk dat die Gees van God my oortuig het van sonde en van verlossing. Daarom, Here God, wil ons kom bid dat ons ook, soos hierdie woorde in die skrif, dat ons ook met berou en ook met geloof na U toe sal kom en dat ons U, Here, sal loof en prys en sal dank vir die verlossing wat ons ontvang het, want ons weet, daar's miljoene mense wat nie verlos is nie en wat U nie ken nie. En dan is daar miljoene mense wat van U weet en wat U nie wil ken nie. Maar Here, ons bid vandag dat U Gees ook sal werk in elke prediker, maar dat U Gees ook sal werk in elke luisteraar en elke kyker. Want Here, hierdie woord kan nie leeg terugkeer nie. En ons wil vir U dankie sê, Hemelvader, dat U predikers gebruik het, mense welsprekend, mense met wysheid, maar dat U hulle gehelp het om die fokus op U te plaas. Dat U hulle gehelp het, Here, om hulle geloof en hulle vertroue in U te plaas. En daarom wil ons as gemeente en as gemeenskapskerk ook vir U sê, Here, asseblief, kom bring nuwe lewe deur U Gees. Here, ons is almal deur die COVID-tydperk is ons gedwing tot passiwiteit en amper ook tot onbetrokkenheid. En ons bid in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees dat daar nuwe krag en nuwe inspirasie sal kom deur die Gees en dat ons as gemeente sal opstaan en sal deelneem en dat ons sal beplan en sal bid sodat ons, Here, U doel met ons kan bereik. Vader, seën nou elke vrou en elke man en elke seun en elke dogter. Seën elkeen met die inspirasie van U Heilige Gees sodat ons diensbaar en offervaardig kan word in U koninkryk. Here, dankie vir elke geleentheid en dankie dat ons U daarvoor kan vertrou. Amen. Ons het nog drie ander geleenthede wat ons inligting met U gaan deel wat baie belangrik is.
Die een handel oor die verjaarsdag dankoffer wat ons gewoonlik in Oktober opneem, maar wat ons reeds nou al opneem. Ons gaan vir u 'n bietjie wys hoe lyk die doelwitte wat ons al reeds bereik het. Ons gaan ook later in die diens gaan ons met u gesels of vir u inligting met u deel betreffende die beplanning en die begroting vir 2021 en ek wil regtig sommer vir u sê geliefdes, die RGL of die Raad van Geestelike Leiers kan dit nie alleen doen nie. Ons het julle as gemeentelede se insette nodig. Ons gaan net hoe vir julle wys hoe lyk die program en dan kan julle ook vrywillig daarby inskakel. En dan ook 'n vierde geleentheid handel oor die bazaar wat ons gaan beplan. Ons gaan dit beplan in geloof. Ons gaan regtig waar ons beste doen om aan die COVID bepalinge te voldoen, maar u kan solank dit in die dagboek aanteken dat dit die 20ste November behoort te wees as die Here vir ons seën, dan beplan ons dit vir Vrydag die 20ste November. Die Here seën vir u. Totsiens. Sal ons eer, almagtige Heer, want U het wonders gedoen. Here, ons sal U loof, U het ons verlof, uit duister bevry, ons harte verbly, dit het die lewe gekom. Hallelujah, hallelujah, free.